Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre, baie welkom by Hoofnuus. Dis Nuuspod se daaglikse kyk na koerantvoorblaaie en ander aanlyn nuus. En dit word aangebied met die komplimente van Kaptein se Moer en Torts. Ek hoop jy het 'n lekker dag wat jy saam met ons begin en vinnig deur die koerante kyk. Kom ons begin met beeld en op hulle voorblad. Huil vat nie die seer weg nie, sê dogter. Man 20 vas na hy probeer wegjaag. En dit het alles te doen met die dood van adjudant offisier Jan Esterhuizen en sy dogter wat sê hy het 27 jaar van sy lewe aan die Suid-Afrikaanse polisiediens gewy en was sy dogter se trots, haar held. En daarom is Christel Joan Esterhuizen verpletter oor die dood van haar pa en sy sit met vrae oor waarom hy op so 'n wrede manier weggeruk is. Jan, die bevelvoerder van die sigbare polisieeringseenheid van die Vogwel polisiekantoor, was Saterdag aand aan diens by 'n polisieversperring in Koetsong aan die Wesrand, toe hy beseer is en later gesterf het. En dan net onder dit, Suid-Afrika sê nee vir Sputnik V-enstof weens kommer oor vigs. Rusland se Sputnik V-enstof teen die coronavirus is nie vir gebruik in Suid-Afrika goedgekeur nie. Die Suid-Afrikaanse Gesondheidsproduktebeheerraad het dit gister bekend gemaak. As ons verder deur beeld blaai, op bladsy 2, die berig oor verdere beriggewing oor daardie voorval by die St. George Hotel in Irene, toe militêre veterane, die minister van verdediging en 2 ander gijslaar gehou het, en die staat het nou net 24 uur gekry om als reg te kry vir die saak teen die veterane. Hulle het gister aansoek gedoen vir uitstel, vir 'n 7 dae uitstel, maar die landros het uiteindelik gesê, hulle moet maar alles binne 24 uur reg kry. Dis op bladsy 2 van beeld. As ons dan nog so 'n bietjie verder blaai deur beeld, dan kom ons op die middelblad, en dan is daar 'n artikel, 'n meningsstuk deur Gustaf Bester, 'n sakeman van Stellenbosch, wat nogal interessant is. Gustaf skryf dat die taaldebat wentel om 'n leuen. Die huidige spulpunt van daardie leuen is die uitspraak van Dr. Blaai Nzimande, minister van Hoër Onderwys, dat Afrikaans die taal van verregse groepe is en daarop gemik is om mense van onderrig uit te sluit. Ewe verregaande is dat die taalbeleid vir hoër onderwys Afrikaans as 'n inheemse taal uitsluit. Geen wonder dus dat die onlangse hofuitspraak dat Afrikaans weer in 2023 by Unisa as onderrigtaal ingestel moet word, nadat dit in 2016 verwyder is, so 'n ewige reaksie by sekere populistiese politici uitgelok het nie. Hulle glo en ondersteun die leuen. En dan skryf hy, die ware verhaal van Afrikaans as taal word nie verkondig nie. En die kern van daardie verhaal is dat Afrikaans sprekendes nie skaam hoef te voel oor hulle taal nie. En hy skryf daar is baie besighede, sakeondernemings, wat bereid is om mense in diens te neem, wat Afrikaans kan praat. Dis Gustaf Bester, sakeman van Stellenbosch se mening in vanoggend se beeld. As ons na Volksblad se voorblad toe gaan, dan berig hulle verder oor president Cyril Ramaphosa se besoek aan Bloemfontein, waar hy as deel van die ANC se verkiesingsveldtog in 3 verskillende wyke met inwoners gepraat het, en hy het vir hulle gesê, ek kan sien dat Bloemfontein baie vuil is en verswelg word deur plastieksakke, papiere, bottels, blikke. Raadslede sal moet toesien dat die stad skoon gemaak word, het hy vir hulle gesê. Ons het raadslede nodig wat vir hulle gemeenskappe werk. As hulle geld steel of vriende en familie nooi om deel te neem aan korrupte kontrakte, sal ons vir hulle die deur oopmaak en hulle uitgooi, het Ramaphosa op Dumaplein agter die Pelenomie Hospitaal gesê. Nou ja, dit is die groot klagte teen die ANC wat in hierdie komende munisipale verkiesings dalk teen hulle kan tel. Nou ja, president Cyril Ramaphosa wat begin beloftes maak
sover as wat hy nou toer deur die land, Kimberley, Bloemfontein, Oos-Kaap, oral waar hy is, sê hy, maar die ANC gaan hierdie goed regmaak. Ek dink party mense sê as julle dit teen die tyd nie kan regmaak nie, dan sal julle dit nooit kan regmaak nie. Gaan ons na die burger toe, dan het die burger weer 'n foto van die vermoorde Dominee Liesel de Jager en haar man Werner op die voorblad, waar sy in haar laaste preek gesê het, ek sien uit na die hemel. Liesel de Jager is verlede week by haar huis by haar pastorie vermoor en daar is tans 'n ondersoek aan die gang na haar moord. Kom ons luister na so 'n klein stukkie van daardie preek. Dis 'n moord wat my nou nogal half pla. Ek weet nie hoekom die ding vir my so aangryp nie, maar kom ons luister gou wat sê die dominee. In koninkrykstyd gesels ons oor hoe hierdie stem van wysheid binne in elkeen van ons werk en hoe ons dit wat binne in ons gesê word na vore bring in die lewe daar buite. Die sentrale simbool van hierdie tyd is vir my so mooi. Dit is 'n bootjie met 'n kruis op. Dit is die sentrale simbool van koninkrykstyd. En dit simboliseer dat ons as kerk, en daarmee bedoel ek nie die gebou nie, ek bedoel ons wat hier sit, ons as kerk is die draers van God se kruis na die wêreld toe. Dit is vir my baie erg om te dink dat iemand wat net 'n week gelede nog so haar lewenstaak uitgevoer het, net skielik nie meer hier is nie. Ek hoop die moord word baie vinnig opgelos. As ons na die Maverick toe gaan, Steven Grootes, wat oor die koalisies vanoggend het, hy skryf, while the next 12 days will see intense politicking, it is likely that the real test of political leaders will come in the hours and days after the elections, as the heat goes up with less than 2 weeks to the local government elections. It is likely that soon after the results are announced in early November, multiple parties will claim to have performed well. For most people, the best way to assess whether a party has grown its political power will be to examine its share of the vote compared to how it has done in the past. Over the weekend, the leader of the DA, John Steenhuisen, tweeted that his party will not form any coalitions with the EFF in any council after the elections. While the EFF is the party that seems most likely to increase its share of the vote during the elections, it is not the only party that might do so. The Freedom Front Plus could well increase its support, while Herman Mashaba's Action SA seems set to get a significant share of the vote in 1 or 2 cities. However, this will not necessarily translate into more political power for these parties. En dan sê hy dat koalisies waarskynlik die toekoms gaan wees na hierdie verkiesings, soos wat ons in 2016 gesien het. Nou Nuuspod het so 'n bietjie vroeër met Dr. Pieter Mulder gesels. Hy is deesdae 'n onafhanklike politieke ontleder en hy is nog altyd van mening dat koalisies die groot antwoord vir Suid-Afrika se politiek is. Kom ek speel so 'n klein stukkie van wat hy aan Nuuspod gesê het. En mense het nog nie mooi verstaan die koalisiestelsel. In 2016 was die deurbraak wat my betref, waar dan nou veral waar die ANC begin verswak, jy dan nou skielik moontlikhede van koalisies kan kry. En soos die ANC meer verswak, sal meer wees. Ons vat maar 2019. In 2019 was vir die eerste keer van die provinsies binne bereik. Met ander woorde, in Gauteng het die ANC 50, as ek reg is, 50,19% gehad. Hy het net dit gemaak. En die vraag is, gaan dit die toekoms maak, of gaan jy dalk 'n koalisie kan kry ook in 'n provinsie op nasionale vlak? Maar in 2016 se plaaslike verkiesing was daar 2-3 van die metros waar koalisies nodig was en waar koalisies ingestel is, en ek was deel van daai onderhandelinge, en ek dink dis die pad vorentoe wat onafwendbaar gebeur. Dit is Dr. Pieter Mulder, nou voormalige leier van die Vryheidsfront Plus, deesdae onafhanklike politieke ontleder en sy mening oor koalisies. Marula Media berig oor reuse brand by Transnet in Richards Bay
en die oorsaak daarvan word nog ondersoek. Die Transnet hawe owerheid het maandag gesê die hawens by Richards Bay en Durban is operasioneel nadat die brand woensdag aand reuse skade aan die Richards Bay terminaal aangerig het. Dit is lydensberigte. Die tweede brand by die Richards Bay aanleg binne net 'n week. En die terminaal is een van die grootste steenkool uitvoerfasiliteite op die vasteland. Ernstige skade is aan die infrastruktuur aangerig. Die Voskhortswaal invoerroete is so beskadig dat dit nie enige kommoditeite kon invoer nie, terwyl die Grindrod steenkoolroete ook nie vrag kon uitvoer nie. Hierdie nuus op Marula Media te lees. Dan net om weer terug te gaan na Vrye Weekblad toe, waarby ons maandag was, en ek kom Vrydag uit, daar's nou al, die hele tyd wil ek vir jou hierdie berig, of hierdie artikel van Hendrik Weingart wys, hy noem dit die DA as 'n boerevernekery, en dan sê die DA is bekommer. Jy lees dalk hier en dink dit kan nog nie wees nie, die DA is dan die grootste oppositieparty, maar ek kan jou verseker onder die oppervlak bewe hulle bene, want hulle is bang oor die impak wat sogenaamde kleiner partye op hulle magsbasis kan hê. En dan sit hy in die res van hierdie artikel uiteen hoe belangrik kleiner partye eintlik in hierdie verkiesing gaan wees, anders as wat die DA op aanspraak maak dat die kleiner partye 'n vermorsing van 'n stem is. En dit werk nie regtig so in 'n verkiesing soos hierdie nie. Inderdaad gaan die kleiner partye 'n rol speel, en ek dink heel wat onafhanklike kandidaate gaan ook 'n bepaalde rol speel in hierdie verkiesing. Dis Hendrik Weingart se artikel in Vrye Weekblad wat julle hieroor kan lees. Buitelandse nuus, as ons na Reuters toe gaan, berig hulle oor Colin Powell, na die legendariese Amerikaanse politikus. Hy is aan COVID-19 verwante komplikasies dood, en kom ons luister gou wat hier gebeur het. Of Colin Powell as Secretary of State. Colin Powell, the former top American general and first Black Secretary of State, died on Monday from COVID complications. In a statement posted to Facebook, his family said, quote, "We want to thank the medical staff at Walter Reed National Medical Center for their caring treatment. We've lost a remarkable and loving husband, father, grandfather, and a great American." Powell was one of the most notable Black figures in Washington for decades. A Vietnam vet, he rose to become an Army four-star general and chairman of the Joint Chiefs of Staff under President George H.W. Bush during the 1991 Gulf War. In 1996, he considered running to become the first Black president, but was dissuaded by his wife, who worried for his safety. He later served as Secretary of State under George W. Bush. It was in that capacity that he famously stood before the United Nations and made the case to invade Iraq, based on the claims that Saddam Hussein was pursuing weapons of mass destruction. The evidence proved wrong. No weapons were found. Powell later admitted that his presentation was rife with inaccuracies provided by others in the administration. He called it a blot that would forever be a part of his record. Powell was known as a moderate Republican and a pragmatist. He broke with the GOP to endorse Barack Obama's candidacy and would criticize his party's shift toward anti-immigrant and isolationist policies. The Powell family says he was fully vaccinated against coronavirus. Colin Powell was 84 years old. Nou ja, daar in nuus oor Colin Powell se dood, en dit tyd vir ons geword om te groet vanoggend. Daar's heel wat ander nuus, maar ons probeer maar die tydjie kort hou en net so hier en daar iets wat die oog vang vir julle deur te gee. Ek hoop julle het 'n lekker dag. Baie dankie en dankie aan Kaptein se Moer wat hierdie uitgawe van Hoofnuus weer moontlik gemaak het. As jy van Nuuspod se inhoud hou, asseblief gaan druk die subscribe knoppie en lewer 'n bietjie kommentaar, druk die like knoppie as jy by van ons bydraes kom en
op die manier kan jy help om Nuuspod te laat groei. Ons is 3000 kyke weg van 500.000 af. So asseblief help ons om daarby uit te kom. Lekker dag. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.